Liewe Heksie. Liewe Heksie woon in Blommeland. Sy is 'n bietjie anders as ander hekse, want sy vergeet haar toorwoorde. En daarbey is sy nie baie slim nie. Maar sy is Blommeland se enigste heks en almal is baie lief vir haar, al kan sy partymal groot moeilikheid veroorsaak. Koning Rosekrans. Koning Rosekrans is die koning van Blommeland. Sy groot bekommernis is dat iemand sy land se kosbare silwerroos sal steel. En daarom verwag hy dat al Blommeland se kabouters en Liewe Heksie moet help om die spesiale roos op te pas. Heksie se moleste maak hom partymal so kwaad dat hy kort dreig om haar uit Blommeland uit weg te jaag. Blommie Kabouter. Blommie Kabouter is Heksie se beste maat. Hy is 'n slim kabouter en hy probeer altyd keer dat sy nie in die moeilikheid beland nie. Hy help haar ook wanneer sy nie iets verstaan nie, want Heksie weet nie eintlik van groot woorde nie. Hulle maak haar 'n bietjie deurmekaar. Kwaadjie Kabouter. Kwaadjie Kabouter is koning Rosekrans se boodskapper. Hy het net die regte naam, want hy word sommer gou kwaad. Hy kan veral baie ongeduldig raak met Heksie wanneer sy iets verkeerd doen. Klein Kwaadjie Kabouter. Klein Kwaadjie Kabouter is Kwaadjie se baba boetie. Hy is baie lief vir Heksie en sy vir hom. Sy noem hom Kwaai Babetjie, want sy onthou nie altyd sy regte naam nie. Wanneer koning Rosekrans vir Kwaadjie Kabouter wegstuur met 'n boodskap, bly klein Kwaadjie gewoonlik by Liewe Heksie. Dit is vir hom heerlik, want daar gebeur altyd interessante dinge by Heksie se huis. Matthewus. Matthewus is Liewe Heksie se kat. Hy is 'n ou klein swart katjie, maar hy kan baie goed sien wanneer Heksie iets dom gaan aanvang en hy probeer altyd om haar te waarsku. Meestal luister Heksie nie na hom nie en dan kom daar groot moeilikheid. Griet. Liewe Heksie kan nie eintlik toor nie, want sy vergeet haar toorwoorde. Maar partymal kry sy dit per ongeluk reg om Griet haar toorperd te laat verskyn. Hy is 'n bietjie wollerig met lang ore, maar hy is slim en sterk en hy kry dit altyd reg om Heksie uit die moeilikheid te red. Toe hulle vir hom 'n naam moes gee, was daar nie meer seunsname oor nie. Toe noem Heksie hom Griet. Karel Kat. Karel Kat is 'n baie slim, deftige kat wat in die stad woon, maar hy kuier graag in Blommeland. Hy is Liewe Heksie en Blommie Kabouter se beste maat en ook 'n goeie vriend van koning Rosekrans. Hy het 'n motor en 'n helikopter en hy is dikwels die een wat moet help wanneer Blommeland in gevaar is. Die Geelheks. Die aaklige Geelheks is Blommeland se grootste vyand en haar grootste wens is om die kosbare silwerroos te steel. Want as sy dit reg kry, sal Blommeland en almal wat daar woon vergaan en haar vaal en dor gifappeltjieland sal so mooi soos Blommeland word. Die Gifappeltjies. Die Gifappeltjies woon saam met die Geelheks in Gifappeltjieland en Kerry en Borrie is die twee wat haar moet help om die silwerroos te steel. Liewe Heksie is die enigste een wat hulle regtig kan keer, want die Geelheks kan haar nie toor nie. Daarom moet hulle altyd ander planne uitdink om van Heksie ontslae te raak. Die Veekoningin. Die Veekoningin is 'n groot vriendin van koning Rosekrans. Wanneer sy kom kuier, is daar groot opgewondenheid in Blommeland, want almal is lief vir haar. Partymal vergeet Liewe Heksie haar naam en dan noem sy haar koningin By of sommer juffrou By. Dit maak die koning baie kwaad, maar die veekoningin gee nie om nie, want Heksie het haar al dikwels uit die moeilikheid gehelp.